Graad 3. Ons gaan hierdie week vokale hersien wat julle al reeds in graad 2 geleer het. Julle het in graad 2 geleer dat daar kort vokale en lang vokale is. Kom ons kyk eers na ons kort vokale. Ons kort vokale se klanke is a, e, e, o en e. Kom lees hulle saam met juffrou. A, e, e, o, e. Onthou julle die rympie wat julle geleer het? Arme, ek is Ollie Put. Kom ons kyk na ons woordjies met hierdie kort vokale. Kom ons klank en sê die woorde. B, a, d, bad. N, a, na. Fr, a, fra. B, ek, bek. P, et, pet. B, et, pet. B-e-d-bit, bl-o-m, blom, b-o-bo, g-o-glo, b-o-l-bol, d-o-n-din. Jy kan die video stop en dit hersien as jy wil. Kom ons kyk nou weer na ons lang vokale. Ons lang vokale is wanneer daar twee van dieselfde klank langs mekaar is, soos A, E, O, U. Kom ons lees hulle weer. Lees saam. A, E, O, U. Kom ons klank ons lang vokaal woorde. B, A, N, baan. P, A, L, paal. P, E, R, peer. B, E, N, been. Droom, droom, boom, boom, huur, huur, duur, duur. Maak seker dat jy weet wat elke woordjie beteken. Jy kan die video stop om die woorde weer self alleen te herhaal. Graad 2, kom ons kyk wat gebeur met meervoude by die kort vokale. Kom ons lees eers die enkelvoud van elke woord met 'n kort vokaal. Nommer 1, kat. 2, et. 3, blom. 4, bul. Jy sal sien net voor die laaste medeklinker het ons elke keer 'n kort vokaal. Nou, die reël sê dat hierdie kort vokaal net voor die laaste medeklinker is ons kort vetsoldate. Dit is wanneer daar 'n a, e, e of 'n e net voor die laaste lettertjie staan. Hulle is die dapper soldaatjies, hierdie a, e, e, o en e. Hulle is dapper, maar omdat hulle nog baie kort is, kry hulle elkeen twee gewere saam. Dit is die medeklinker aan die einde wat moet verdubbel voordat hulle kan oorlog maak. Daarom word kat, katte. Onthou van die e aan die einde, want hulle moet 'n kospakkie e saamvat. So kom ons kyk. Kry 'n wit bordjie, nommer van 1 tot 4. Skryf vir my hierdie 4 woorde se meervoud neer. Daarna kan jy mooi kyk, kom ons klank hulle eers. Katbord, kat. Petwoord, pette. Blomwoord, blomme. Bulwoord, bulle. Kan jy hoor hoe die medeklinker verdubbel? Skryf nou gou hierdie 4 woorde se meervoude. Daarna kan jy die video stop en eers kyk of jy reg was. Kom ons kyk ook weer wat gebeur met meervoude die woorde met lang vokale voor die laaste klinker. Die lang vokale is ons lang bang soldate. Hulle name is A, E, O, U. Kan julle hoor hoe lang is die klankie? En hulle is sommer bang. Hulle is baie bang. Hulle lyk dieselfde en loop saam. Maar die oomblik as hulle moeilikheid sien, dan hardloop een van die twee weg. En sy maatjie kry dan geweer en
een kostpakkie E. Daarom word paal word, pa ne, met een A, want een A het weggehardloop. Peer word pere, een E, want een van een het weggehardloop. Boom word bome, een O het weggehardloop, so dit is nou net een O. Vuur word vure, een van die uklankies hardloop weg. Skryf op jou witbord die 1 tot 4 en skryf gou hier die 4 woorde se meervoude neer. Daarna kan jy weer op die video klik om jou antwoorde te sien. Graad 3. Elke week gaan ons ook 'n paar sigwoorde doen. Ons sigwoorde is die woorde wat jy aan die einde van die kwartaal nodig gaan hê vir jou ek kan spel toets. Ons leer elke week een paar woorde bij. Aan het einde van die kwartaal skryf ons oor die hele kwartaalse sigwoorde, ons ek kan spel toets. Die sigwoorde is ons algemene gebruikswoorde, wat jy teen hierdie tyd vinnig behoort kan lees en makkelijk kan spel, want dit is hersiening van die vorige graadse werk. Let daarop dat die spelwoorde wat jy net nou geleer het, en ook die sigwoorde elke vrijdag in ons speltoets gevra word. Hersiening van vorige weke se werk en toepassing op ander woorde word ook soms gevra. Kom ons kyk nou na sigwoorde 1. Ek kan spel. Kom ons lees die woorde. Aand, af, acht, elk, alleen, alles, almal, al twee, altyd, amper, ander, antwoord. As jy nou in die Afrikaanse handboek kyk op bladsy 8 en 9, sal jy hierdie woorde weer vind. Doen die spelwoorde, oefen hulle op bladsy 8 en op bladsy 9 bo, oefen jy dan die sigwoorde. By stap 3 van die spelwoorde, kies jy spelwoorde en skryf 2 goeie sinne. Onthou, jy mag ook meer as een spelwoord in elke sin gebruik, maar daar moet nog steeds 2 sinne wees. Onthou ook om jou skrif, wat jy hierdie week geoefen het, ook onder reg te skryf. Wees versigtig en leer hard vir jou speltoets. Volg net die stappe, dan sal jy weet wat op bladsy 8 en 9 te doen.